Goeiemôre leerders, vir julle volgende tegnologie klas gaan ons 'n hersieningsaktiwiteit doen. Vrywaring. Die werk wat tydens hierdie video aanbieding gedoen moet word, dek die werk vir kwartaal 1 vir tegnologie in graad 7. Hersieningsaktiwiteit. Kom ons doen 'n hersieningsaktiwiteit. Jy kan hierdie week se YouTube video, jou notas en jou skrif, sowel as jou tegnologie handboek bladsy 2 tot 12 gebruik om die antwoorde te vind. Skryf die vraag in jou skrif oor, gevolg deur die antwoord. Kom ons kyk na die vraag. Vraag nummer 1: Wat is 'n teikenmerk? 2: Wat is 'n ontwerpopdrag? 3: Definieer die volgende woorde. Oplossings. Tegnieke, ondersoek, beperkings, hulpmiddels, hulpmiddellys en proses. Evalueer is dan die laaste woord wat jy moet definieer. Ons sal volgende week die antwoorde in die klasmerk en bespreek. Maak asseblief seker dat jy al die notas op al die PowerPoint skyfies wat ons die week behandel het in jou werkboek geskryf het en dat elke aktiwiteit voltooi is. Hierdie is dan die einde van vandag se les, maar voor jy gaan, loer net weer na die verskillende stappe wat jy as leerder kan volg om hierdie aanlyn klas 'n sukses te maak.